Ek wil u uitnooi om die woord van die Here onverwyld saam met my oop te maak by 1 Korintiërs hoofstuk 15. 1 Korintiërs 15, dan gaan ons die eerste 20 verse met mekaar saam lees. 'N Baie belangrike teks wat ons in die woord van die Here vind rondom die opstanding. 1 Korintiërs 15 en dan lees ons die eerste 20 verse hier met mekaar saam. Broeders, ek maak julle die evangelie bekend wat ek aan julle verkondig het, wat julle ook aangeneem het waarin julle ook staan, waardeur julle ook gered word as julle daaraan vashou op die wyse waarop ek dit aan julle verkondig het, of julle moet te vergeefs geglo het. Want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sondes gesterf het volgens die skrifte, en dat hy begrawe is, en dat hy op die derde dag opgewek is volgens die skrifte, en dat hy aan Sefas verskyn het, daarna aan die 12, daarna het hy verskyn aan oor die 500 broeders tergelyk, waarvan die meeste nou nog lewe, maar sommige al ontslaap het. Daarna het hy verskyn aan Jakobus, daarna aan al die apostels en laaste van almal, het hy verskyn ook aan my as die ontydig geborene. Want ek is die geringste van die apostels, wat nie werd is om 'n apostel genoem te word nie, omdat ek die gemeente van God vervolg het. Maar deur die genade van God is ek wat ek is. En sy genade aan my was nie te vergeefs nie. Maar ek het oorvloediger gearbei as hulle almal, nogtans nie ek nie, maar die genade van God wat met my is. Of dit nou ek of hulle is, so spreek ons en so het julle geglo. As dit dan gepreek word dat Christus uit die dode opgewek is, hoe sê sommige onder julle dat daar geen opstanding van die dode is nie? As daar geen opstanding van die dode is nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking vergeefs en vergeefs ook julle geloof. En dan word ons valse getuies van God bevind, omdat ons teen God getuig het dat hy Christus opgewek het, wat hy nie opgewek het nie, ten minste as die dode nie opgewek word nie. Want as die dode nie opgewek word nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos. Dan is julle nog in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus ontslaap het verlore. As ons net vir hierdie lewe op Christus hoop, dan is ons die elendigste van alle mense. Maar nou, Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Ons lees net tot daar uit die lieflike, onfeilbare woord van die Here. Kom ons verenig in die gebed, dan word ons stil voor die Here. Ons dank U, Hemelse Vader, vir die blye boodskap wat gebring is aan behoeftige siele. Ons dank U, Hemelse Vader, vir Jesus Christus wat na hierdie wêreld gestuur is, wat vir ons gesterf het volgens die skrifte, wat begrawe is en opgestaan het uit die dood, opgewek is volgens die skrifte. Ons dankie dat ons met hierdie lewende hoop vandag ons lewe kan voortsit, met 'n verwagting dat ook ons, dat as ons saam met U gesterf het, in 'n nuwe lewe kan wandel, dat ook ons lewend gemaak sal word. Dit bring vir ons hoop, dit bring vir ons 'n oorweldige blydskap dat U hierdie saligheid aan ons geopenbaar het. Dat ons nou met vreugde en blydskap kan uitsien dat terwyl daar 'n wêreld is wat in hopeloosheid vergaan, elke een wat U aanneem met hierdie hoop oorklee kan word. Ons bid dan, Here, seën ons nou wanneer ons na U woord luister.
en wanneer ons dit ook gaan bestudeer om verdere hoop in ons hart te bring. Ek bid, Here, vir hierdie gemeente, dankie dat ons altyd weet, U bly getrou oor U kerk, en die poorte van die doodryk sal dit nie oorweldig nie. Koninkryke gaan gewis verby, maar U kerk sal onwrikbaar bly. Dankie, Here, dat U hulle ook so seën met besoekers, nuwe mense wat gered word, nuwe lidmate wat hulle toevoeg, en dan uiteindelik die heiligmaking wat U in hulle werk. Ons dankie vir die goeie werk wat U ook in hulle begin het, wat U sal volëindig. Seën elke een wat ook U nodig het in hierdie dae. Soos wanneer ons hoor van mense op 'n siek lys, ag Here, sal U met hulle wees. Die gebedslys is open bloot voor U, en ek wil bid dat U hulle ook so dan naby sal wees. Dankie dat hulle ook vir ons by die kweekskool bid en ons tuisgemeente kan wees. Sal U hulle ook seën vir die arbeid en die moeite wat hulle daar insit, die vriendskapbande wat gebou word ook met die kweekskool, en word U verheerlik wanneer ons dit alles bid in Jesus se naam met danksegging. Amen. Vriende, hierdie 20ste vers wat ons gelees het, sê dat Jesus opgewek is uit die dood. Dit is die derde vers wat ons ook gelees het, wat sê dat hy opgewek is volgens die skrifte. Ek wil by hierdie geleentheid dan met u praat oor die vraag wat elke ateïs en ongelowige moet antwoord. Hierdie vraag is: het Jesus opgestaan uit die dood? En ek wil hê u moet net 'n oomblik se tyd neem om hieraan te dink. Want baie wat hulle self ateïste noem, beroem hulle self op 'n soort verhewe intellek, en tog spandeer hulle nie 2 sekondes se breinkrag om hierdie vraag te antwoord: het Jesus opgestaan uit die dood? 'n Belangrike vraag wat geantwoord moet word. Gewoonlik sal die ateïs of die ongelowige sê dat hulle net na feite en na wetenskap kyk, en dat hulle self nie verlaag tot die vlak van geloofskwessies nie, maar hulle sal met 'n besliste nee antwoord as die vraag gevra word: het Jesus opgestaan uit die dood? Ek staan verstom as ek dink hoe geleerde professore dood eenvoudig hierdie vraag van Jesus se opstanding vermy of aflag. Richard Dawkins in sy boek The God Delusion, onder die hoofstuk Arguments for God's Existence, wend geen poging aan om hierdie vraag van Jesus se opstanding te antwoord nie. Hy sê dood eenvoudig, dit is intellektueel ondergeskik aan moderne denke. En die meeste ateïste en ongelowiges sê onomwonde dat Jesus nie uit die dood uit opgestaan het nie, omdat dooie mense dood bly. En sê dat hierdie idee van 'n opstanding is ondergeskik aan moderne denke. My broeders en susters, die feit dat dooie mense nie opstaan nie, is egter nie 'n moderne beswaar nie. Dis nie makliker gewees vir die mense van die Bybelse tyd om nou ewe skielik te glo dat dooie mense lewendig kan word nie. Ons is maklik om 'n vinger na Thomas te wys en te sê Thomas was die ongelowige Thomas gewees. Maar wat sou u dink as daar 'n groep mense na u toe kom om dan vir u te sê hierdie persoon het uit die dood uit opgestaan? Dis nie makliker vir hulle om te glo dat mense uit die dood uit opstaan nie. Inteendeel, die laaste keer wat Thomas die Here Jesus gesien het, was sy liggaam so misvormd gewees, sê Jesaja 52 vers 12, geen mens meer nie. Jy kon nie na Jesus kyk en dan gedink het om hom met 'n mens te identifiseer nie. Dis nie makliker vir mense van die ou tyd
om te gegloe het dat dooie mense levendig kan word nie? Wat van die Sadduseërs? Hulle het nie in die opstanding gegloe nie. So asof om nou te gloe dat hulle intellektueel primitief was. Die Sadduseërs het juist onder die invloed van die Grieke gekom wat gegloe het dat die opstanding uit die lichaam onmoontlik is. En uiteindelik lees ons in Handelinge 23 vers 6 tot vers 8 en omdat Paulus geweet het dat die een deel uit Sadduseërs en die ander uit Fariseërs bestaan het, het hy die raad uitgeroep, broeders, ek is een Fariseër, die seun van een Fariseër, oor die hoop en die opstanding van die dode, staan ek voor die gereg. En toe hy dit sê, het daar twis onder hulle ontstaan, tussen die Fariseërs en die Sadduseërs, en die menigte het verdeeld geraak, want die Sadduseërs sê, daar is geen opstanding nie, ook geen engel of gees nie, maar die Fariseërs bely albei mense in daardie tyd het dit moeilik gevind, dat daar een opstanding uit die dode is. Denk aan Paulus, in Handelinge hoofstuk 17, hy is in Athene in Griekenland by die Areopagus, en hy verkondig die opstanding uit die dood. Handelinge 17 vers 32, maar toe hulle van die opstanding uit die dode hoor, het sommige begin spot, en ander het gesê, ons sal u weer hier omtrent hoor. Atheïste is vandag nie meer besonder of meer intellektueel of meer verlig as in die Bybelse tyd nie. Hulle ongeloof is wel oudtyds. Alles, my broeders en susters, hang van die opstanding af. Die atheïs en die ongelowige weet dat as hulle Jesus se opstanding aanvaar, dan moet hulle ook die implikasies wat daarmee gepaard gaan aanvaar en omarm. As Jesus opgestaan het uit die dood, dan is die Bybel waar. Dan is Jesus wie hy gesê het, hy is. Dan is hulle sonde 'n probleem. Dan is jou sonde deur God gehaat. Dan moet die mens verantwoording doen voor God en die straf van die sonde dra wat die dood is. Dan sal elke mens voor God se gereg staan en verantwoording vir sy sonde doen. Want dan sal die dode opgewek word, ook die tot die veroordeling. Handelinge 17 vers 30 tot 31, God het dan die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou aan al die mense ooral dat hulle moet bekeer, omdat hy 'n dag bepaal het waarop hy die wêreld in geregtigheid sal oordeel deur 'n man wat hy aangestel het, en hy het hiervan aan almal sekerheid gegee deur hom uit die dode op te wek. Jy sien, die opstanding uit die dood het implikasies vir die atheïs en vir die ongelowige en vir elke ander mens, dat daar 'n dag van beslissing sal wees, 'n dag van oordeel. Maar my broeders en susters, as Jesus nie opgewek is nie, dan is ons almal wat hier is, gekke in 'n gekke paradys. As Jesus nie opgewek is nie, dan is ons prediking te vergeefs, sê vers 14. Dan kan ons net sowel almal huis toe gaan. Ons kan hierdie kerkgebou met hamers plat slaan of met vuur verbrand. As daar nie 'n opstanding is nie, dan is ons geloof vergeefs. Dan is dit niks meer as 'n klug nie. Dit is maar dagdromery en feeverhale. Ons, sê vers 15, sal valse getuies wees en eintlik vyande van God word en wees. Dan is ons nog in ons sonde. En niemand se sondes is dan vergewe nie. Dan is die wat in Christus gesterf het nog verlore. Dan is die hoop op die ewige lewe 'n valse hoop en die wreedste soort bedrog waarmee mense bedrieg en mislei kan word. As Jesus nie opgestaan het uit die dood nie,
Die voormalige hoofregter van Engeland, Lord Darling, het gesê, die crux van die probleem, of Jezus was, of niet was, wat hij beweer het om self te wees, moet zekerlijk afhang van die waarheid of die leen van die opstanding. Jy sien, alles wat ons is, alles wat ons gloe, berus op die opstanding. Ook ons, bij het theologische seminarie, alles hang af van die opstanding. Ek is wat ek is uit die genade van God als gevolg van die opstanding. Dit is die belangrijkste boodschap wat verkondig kan word. Dit is waaroor dit alles gaan. Als daar nie opstanding is nie, dan kan ons die kweekskool, dan kan ons die theologische fakulteite toemaak. Ons kan dit vir pret en plezier, ontspanningsoorde omskep. Ons kan uiteindelijk, soos Paulus in die tekst verder aan sê, ons kan maar lewe en sterwe. As Jesus nie opgestaan het, het die dood nie. Maar die teendeel is ook die waarheid. As Jesus dan uit die dood uit opgestaan het, my broeders en sisters, dan is hy wie hy gesê het, hy is, dan verkrummel elke ander geloofssysteem of religieuse organisatie by die oop graf. Dan stel die opstanding hulle almal hulle dwaling in die kaak. Dan word Mohammed se leens geopenbaar oor Jesus, dit word maar net in flarde geruk deur die opstanding. Confucius se wysheid word ons onnoosele onsin. Boeddhistiese meditasie is niks anders as demoniese afgodediens. Hindoeïstiese veelgodedom in hulle Brahmaan-klasse stelsel word in die ware lig gesien wat het is. Waansinnig dat mense sterf van die honger, maar die heilige koe mag nie aangeraak word nie. Die opstanding van Jesus uit die dood stel al hierdie dwalings en valse godsdienste in die kaak en openbaar dit as waansinnig en kranksinnig. Die opstanding van Jesus bekrachtig dat daar net een God is, net een weg is, net een waarheid is, net lewe in Christus Jesus. Die tekst lig vir ons drie waarhede uit, in die begin dat Jesus gesterf het, dat hy begrawe is, en dat hy opgestaan het uit die dood. Ons gaan hierdie preek dan in hierdie drie dele verdeel en so hanteer en bestudeer en daarna in naderby ondersoek kyk. Die regsgeleerde hieronder in Kaapstad, Keith Matthew, het geskryf dat die vertrekpunt om na Jesus' opstanding kyk is juis dat mense normaalweg nie uit die dood opstaan nie en daarom behoort die bewyslas op hulle te rus wat glo dat Jesus uit die doodheid opgestaan het. Ons wil dit dan daarom vanochtend ook met die hulp van die Here doen. Die tekst sê in die eerste plek in vers 3, want in die eerste plek het ek aan julle oorgelever wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sondes gesterf het volgens die skrifte. Jesus het gesterf. Dit is dalk net nodig om in die eerste plek dan te sê dat as Jesus gesterf het, dan beteken dit ook Jesus het geleef. My broeders en sisters, die debat rondom Jesus as historiese figuur word nie meer gedebatteer nie. Daar is geen historikus of geleerde wat sy sout werd is wat ontken dat Jesus die historiese Jesus werkelijk geleef het nie. En sou iemand hier wees wat nog glo dat Jesus nie werkelijk geleef het nie, moet jy wakker skrik. Die trein is lank al verby. Daar is niemand wat dit meer ontken nie. Selfs onder God loonaars is daar eenstemmigheid dat Jesus 'n werklike mens was wat werkelijk geleef het. Wanneer ons die stelling maak dat Jesus opgestaan het uit die dood, dan veronderstel ons dat hy werkelijk geleef het en dat hy werkelijk gesterf het. En hierdie consensus is daar, dat Jesus 'n vroeë onnatuurlike dood gesterf het, gegeewe die aanklagtes wat teen Jesus ingebring is, die Romeinse teregstellingsmetode,
van kruisiging en baie ander historiese geskrifte en bronne wat kruisigings as algemeen in Jesus' dae bestempel, bestaan daar geen onsekerheid dat hierdie Jesus, soos die Nuwe Testament leer, gekruisig is. Is mense deur die Romeine gegeesel? Ja. Was daar iemand soos Pontius Pilatus precies in die tyd wat Jesus op aarde geleef het? Ja, dit is 'n historiese feit. Is mense opgehang aan kruise 2000 jaar gelede? Ja. Is mense selfs onregverdig aan kruise opgehang? Ja. Daar is geen rede om die kruising van Jesus te dispuut nie. Daar is geen rede om die Nuwe Testamentiese verslae te bevraagteken nie. Jesus het werklik gelewe en het werklik doodgegaan. Die soldate het hom met 'n spies in sy sy gesteek. As hy nog nie dood was nie, sou dit hom doodgemaak het. U sien, in sy sy is die spies gesteek. Die perikardium is gebars, die hartsak, en uiteindelik 'n bewys, 'n simptoom van die feit dat hy werklik dood was. Sy aanklaers, die fariseers en die sadiseers, sou seker gemaak het dat hy dood is. Hulle lank al hom doodgemaak het. Hulle het lank al gesoek vir 'n rede om hom dood te maak. Hierdie mense sou nie nou dat hy ewe skielik lewendig van die kruis afkom nie. Veral nie nadat hulle uitgeroep het, kruisig hom, weg met hom, weg met hom. Sy aanklaer sou seker gemaak het dat die vonnis voltrek word en dat hy sou sterf. Hulle sou nie nou dat hy deur hulle vingers glip nie. Hulle sou seker maak dat hy dood is. Josef van Arimatea, wat sy tuingraf gee, bevestig dat Jesus gesterf het. Hy sou verseker nie die beste van sy tuingraf, sy privaat tuin, afgestaan het vir 'n man wat nie dood was nie. Ek vra jou, kyk na die bewyse vanoggend. Die bewyse is, hy het werklik gesterf. Die vroue wat hom gevolg het, is 'n bewys in hulle optrede. Jy sien vroeg daar die eerste dag van die week, toe gaan hulle met speserye en salf na die graf toe om wat te doen? Om die liggaam van die Here Jesus te salf, om die liggaam volgens die begrafnisgebruike te behandel. In Lukas 23 vers 55 en Lukas 24 vers 1 kan u dit lees. Maar het hulle hom ooit behandel? Nie, hy het opgestaan voordat hulle dit kon doen. En dit maak natuurlik Maria, die suster van Martha, se handelinge soveel meer indrukwekkend as ons dink dat Jesus nooit na sy dood gesalf is met speserye en olies nie, maar voor sy dood het Martha dit gedoen. Markus 14 vers 8, wat sy kon het sy gedoen, sy het vooruit al my liggaam vir die begrafnis gesalf, want Jesus het geweet, hy gaan opstaan uit die dood, voordat die vrouens daardie oggend gaan kans kry om dit te doen. Die vrouens se reaksie bewys dat Jesus werklik dood was. Sy disippels het dit bewys dat hy werklik dood was. Want in Markus 16 vers 11 lees ons, en toe hulle dit hoor, dit is toe die gerug van Jesus se opstanding by hulle uitkom, lees ons, en toe hulle dit hoor dat hy lewe en deur haar gesien is, het hulle dit nie geglo nie. Hoekom? Want dooie mense bly dood. Hulle het dit nie geglo nie. Inteendeel, as ons van die ander evangelies gaan lees, dan sal u sien die disippels het gedink die vrouens onsinnigheid, nonsens. Dis nie moontlik dat iemand uit die dood uit opstaan nie. U sien, maar hulle optrede bewys dat hy waarlik dood is. Selfs hulle kon dit nie glo nie. En die vraag is waarom die feeverhaal van 'n gekruisigde Messias opmaak. Dit is dwaasheid vir die Grieke en 'n struikelblok vir die Jode. As hulle dan nou 'n ideologie wou opmaak, dan moes hulle ten minste teikenmark geneem het, want hulle teikenmark het dit afstootlik gevind. Om naak aan 'n kruis te hang was die mees vernederende manier om te sterf. Almal het na jou gekyk
terwijl hulle lag en spot, terwijl jij jouw laatste asem uitblaas, sal jy dink, daar sal miskien een bietjie genade wees, maar hulle lag en hulle spot, terwijl jij jouw laatste asem uitblaas, een wrede manier om te sterf. Daarom, weet die kritisie van die christelijke geloof, dat hierdie nie een punt van debat is nie. Jesus het werkelijk gesterf. Maar die wonder achter Jesus' dood is, dat die kundige skryf, dat jy tussen 2 tot 6 dae aan een kruis kan hang. Daarom dat hulle die proces verspoed, dier die misdadiger of die oortredene of die gekruisigde sy bene te breek, zodat hy hom nie kan opbeert in die kruis om lig in sy longe te kry nie, dan versmoor hy dood aan die kruis. Maar die merkwaardigheid van Jesus se kruisiging is dat hy net 6 ure aan die kruis gehang het. 6 moordende ure. En dat hy 3 uur die middag sy laaste asem uitgeblaas het. 3 uur die middag, my broeders en sisters, hoor u dit? Volgens Exodus 12 vers 6 moes die paaslam geslag word voordat dit aand word. Daarom was dit die gebruik in Jerusalem, dat die paaslammetjies is teen 3 uur die middag geslag, en diezelfde tijd wat Jesus sy laaste asem uitblaas, word daar 1000 lammetjies oor Israel geslag. Daarom sê 1 Korintiërs 5 vers 7, want ook ons paaslam is vir ons geslag, namelijk Christus. Hy het sy lewe gegee. Ons lees daarvan nie net in die Bybel nie. Ons lees van Cornelius Tacitus, 'n Romeinse geskiedskrywer wat skryf oor 64 na Christus, toe Rome verbrand het en keizer Nero die Christene daarvoor geblameer het. Lees ons in hierdie Romeinse geskiedskrywer wat bestempel word as een van die beste geskiedskrywers, lees ons in sy werk wat nie Christen is nie, wat niks met die Christene te doen het nie, 'n Romein, en hy skrywe dat hierdie mense wat blameer word deur Nero, word Christene genoem, vernoem na hulle leier, onthou hy skryf in 64 na Christus, vernoem na hulle leier, Christus, wat in die tydperk van Tiberius onder Pontius Pilatus een marteldood aan een kruis gesterf het. Dis buite Bybelse bronne. Die atheïs en die ongelovige moet luister en die vraag antwoord, het Jesus waarlik uit die dood uit opgestaan? Dan sê die atheïs en die ongelovige, wel, ons dispuut nie dat Jesus gesterf het en geleef het nie. Ons weet daar was een man soos Jesus. Ons glo ook uit buite Bybelse bronne dat hy gesterf het, maar ons dispuut die feit dat hy uit die doodheid opgestaan het. U sien, dit bring ons by die volgende. Die atheïs en die ongelovige moet nou antwoorde gee vir die oënskynlike leen van die opstanding, want hulle weet die graf was leeg, die historiese bewyse is daar, nou moet hulle 'n antwoord gee. 1 Korintiërs 15 vers 4 sê, en dat hy begrawe is, Jesus is begrawe. U sien, nou moet hulle alternatiewe opsies gee, as hulle die ware ignoreer. Een van die redes waarom Paulus dan in 1 Korintiërs 15 skryf dat Jesus begrawe is, is omdat dit nie die gebruik was, dat gekruisigde mense begrawe word nie. Nee, hulle is oor die muur gegooi, ook in Jerusalem, in Gehenna, in 'n vallei, waar die vullis brand, daar is liggame aan die brand gesteek. Maar Jesus is begrawe. Die tweede rede hoekom Paulus dit skryf, is nie net om te sê dat hy begrawe is nie, maar om die werklikheid te benadruk, dat hy in die graf ingegaan het. Die graf, wat 3 dae later leeg bevind is. Hy was in die graf. Josef van Arimatea het sy graf daarvoor gegee. Hy was binne in die graf. Nou moet die atheïs en die ongelowiges antwoorde gee vir die groei van die kerk, vir die ontwaking wat plaasgevind het. Hulle moet antwoorde gee en nou probeer hulle antwoorde hiervoor saam flans. En die eerste wat hulle gee
is hulle beweer dat Jezus net een skyndood gehad het. Dis hulle antwoord vir die christelike beweging en vir alles wat daar gebeur het. Hulle beweer dat Jezus nadat hy van die kruis afgehaal is, eindelijk bewusteloos in die graf geplaas is, maar steeds levend in die graf. En toe die koeligheid van die graf nou deurslaan, het hy weer sy bewussyn teruggekry, en na 'n paar ure het hy die doeke begin losmaak, en hy die klip van binnenkant af weggestoot, en hy het so sy weg teruggemaak na die disippels toe, en om toe as die opgestane Heer geproklameer. Hierdie theorie ignoreer 'n paar baie belangrike feite. Nommer 1, dat die Romeine opgeleide laksmanne was. Hulle kon mense doodmaak. Hulle het seker gemaak mense is dood. En nie kom bewusteloos van die graf, van die kruis af nie. Daarom dat hulle ook die spies onder sy ribbebene ingedruk het en sy hartsak gebars het om te bewys dat hy dood is. Jy sien hier die theorie verloor uit die oog dat voor Jezus se kruisiging hy 40 houwe deur die Romeinse kats onderlede het. Hier die Romeinse kats wat sy lichaam uit mekaar uitgeruk het en verbrysel het dat hy hom nie meer as 'n mens kon identificeer nie. Nou sê hulle, hier die man wat uit mekaar geslaan is en 6 moordende ure aan 'n kruis gehang het, het sy bewustheid weer teruggekry, 'n groot steen sommer weggestoot, hy het die Romeinse soldate vermy en uiteindelik deurgeloop. My broeders en susters, dis nie moontlik nie. Die geskiedskrywer sê dat hierdie lappe waarmee iemand wat dood is, toegedraai is, tot 45 kilogram kon weeg. Daar lê die Here Jesus uiteindelik met 'n bloedbedekte liggaam. Na 3 dae en 3 nagte sou hierdie bloed al kliphard geword het in die linne. Hy sou nooit verby die wagte kon kom nie. Die gebruik is dat 'n Romeinse wag 16 man was wat dan in groepe van 4 mekaar afgelos het. Die kans dat 'n man wat sy liggaam stikkend geslaan is, hierdie 4 soldate net kon vermy, is onmoontlik, wat uitgerus is omdat hulle in skofte werk. Dis onmoontlik. Sonder kos, sonder water, sonder mediese hulp, sou hy nooit uit daardie graf alleen gekom het, as hy maar net bewusteloos daar binnenkant ingegaan het nie. Maar nog een feit wat hulle heel gerieflik vermy, is die feit dat toe Jesus uit die graf uitkom en aan sy disippels verskyn, toe was hy blakend gesond. Daarom dat sommige beweer dat hy skyndood gehad het, moet na die feite kyk. Ander glo weer dat sy disippels net gehallusineer het. Ja, sê hulle, Jesus het eintlik maar net in hulle hart opgestaan. Hulle was so hartseer dat hy dood is. Hulle wou hom so graag sien, dat hulle eintlik maar net geglo het, hulle het hom gesien, en eintlik gehallusineer het oor dit. Jy sien, elkeen wat dit glo, moet uiteindelik 500 ooggetuies ondervra. Het julle almal, al 500 gehallusineer, terwyl hy tergelykertyd aan julle almal verskyn het, dan is die antwoord, dit is onmoontlik. Dis klink klaar bewys, dat Johannes skryf, ons het aan hom gevat, ons het aan hom geraak, ons het hom gehoor, hulle het nie bloot gehallusineer nie. En as daar enige twyfel by Petrus was, dat hy dalk gehallusineer het, dan is die vraag, maar waar kom Petrus van die inligting vandaan, wat hy ontvang het? Jy sien seker getrou aan Petrus se persoonlikheid, toe die Here Jesus aan hom verskyn het, moes hy die Here Jesus gevra het, Here Jesus, waar was u? En as hy miskien nie die vraag so gevra het nie, dis duidelik dat die Here Jesus hierdie vraag geantwoord het, want Petrus skryf later in sy sendingbriewe, skryf hy, waar was die Here? Dat hy neergedaal het na die onderste dele van die aarde, dat hy gaan preek het aan die geeste in die gevangenis, dat hy die besoek het wat gesterf het in die dae van Noag. Waar kom Petrus aan hierdie inligting? Jesus het dit met hom gekommunikeer na sy opstanding. Hy het nie daaroor gehallusineer nie.
in een gesprek met twee prominente medische dokters op die onderwerp van hallucinatie, Dr. Harold Koenig en Dr. Craig Felder, skryf Dr. Sean McDowell, dat dit onmoontlik is. Vir 500 mense, sê die medische kenners op hallucinatie, onmoontlik is vir 500 mense om diezelfde dinge te hallucineer dier gehoor en dier sig. Dis onmoontlik. Hulle doen een wiskundige berekening, dat vat net 7 mense om diezelfde hallucinatie te beleef, dan gee hulle die wiskundige presentatie uitdrukking dier te sê, dis 0.0 met 13 nulle, 8, 2, 3, 5, 4%. Dis net een wiskundige mooie manier om te sê die kans is 0. Dat 7 mense dieselfde hallucinatie kan hê wat hulle sien en wat hulle hoor. U sien wat hierdie mense en die voorstanders van die hallucinatietheorie vergeet, is dat Jesus het nie een keer verskyn nie, hy het gereeld verskyn. Op verskillende plekke, vir groepe, selfs tot 500. En uiteindelik beantwoord hierdie theorie ook nie die vraag van die leë graf nie. Daar is dan die en die mees oudste bezwaar teen die opstanding van Jesus Christus, en dit is dat die disciples sy lichaam gesteel het. Dit is een Joodse gerug wat onmiddellik na die opstanding versprei is. Inteendeel, as jy nou die Bybel gaan bestudeer, dan sal jy sien dat hulle eintlik al voor die tyd hierdie antwoord uitgedink. As hy opstaan uit die dood, dan gaan hulle 'n antwoord hê, want hulle praat al daarvan, van hierdie diefstal wat kan moontlik plaasvind, sê die fariseers, nog voordat Jesus uit die dood uit opgestaan het. Jy sien, sonder dat die ongelowige of godlonaar dit besef, bevestig hulle deur hierdie teorie en deur dit wat die Jode gedien het, dat die graf wel leeg was. Jy sien, want jy beskuldig nie iemand van diefstal as die liggaam nog daar is nie. Die graf was leeg en hulle weet dit. Nou lees ons in Matteus 28 vers 11 tot 15, en terwyl hulle op weg was, kom daar sommige van die wag in die stad en vertel die owerpriesters alles wat gebeur het, en nadat hulle saam met die ouderlinge vergader en raad gehou het, het hulle die soldate baie geld gegee en gesê, julle moet sê, sy disciples het in die nag gekom en hom gesteel, terwyl ons aan die slaap was, en dat by die goewerneur gehoor word, dan sal ons hom tevrede stel en maak dat julle sonder sorg is. Hulle het toe die geld geneem en gedoen soos hulle geleer was, en hierdie verhaal is versprei onder die Jode tot vandag toe. Seer sekerlik, toe Matteus hierdie geskryf het, tot daar die dag toe, maar ook nog tot vandag toe. Jy sien, die fariseers het seker gemaak, dat die lichaam van die Here Jesus nie gesteel kan word nie. Hulle het na Pilatus gegaan, ons lees dit net 'n paar verse voor in Matteus 28, het hulle na Pilatus toe gegaan en gesê, hierdie man wat gekruisig is, het gesê, dat hy na 3 dae weer gaan opstaan, en ons moet seker maak, dat dit nie gebeur nie, ons moet die steen verseker, gebruik die Bybel die woord, want anders, as hy opstaan uit die dood, sal die tweede dwaling groter wees, as die eerste, sê die fariseers, en toe gaan hulle om iets te doen, voor die wagte, die Bybel sê, voor die wagte, toe verseker hulle die steen. Wat dit beteken, is ons nie precies seker nie, maar dis heel waarskynlik, dat hulle hierdie groot steen vasgemetsel het, met wagte daar. 3 dinge, wat verhoed, dat die een wat binne is, nie kan buitekom nie. 'N groot steen. Die groot steen is vasversekerd gemaak, en wagte om op te pas. Jy sien, nou kom ons by die punt uit wat die boeke nie klop nie. Dat hierdie teorie nie sin maak, dat die disipel sy lichaam gesteel het nie, dit kan nie wees nie. Teen die tyd wat die naguur aangebreek het, teen die eerste dag van die week, sou die sement wat hy al mee gemessel is mee, alreeds vas en hard geword het. Dit sou beteken, dat die disipels daar die versekering moes afkap, dalk met 'n hamer en met 'n buitel, en nou sê die soldate die wagte, maar hulle het geslaap, tussen deur al hierdie gekap. Toe die boodskap uiteindelik by die disipels aankom,
hulle nie geglo dat hy uit die dood uit opgestaan het nie. Nou word hulle beskuldig dat hulle die een is wat sy liggaam gesteel het, maar toe hulle die nuus hoor, toe hulle dit self nie eers geglo nie. Inteendeel, Maria Magdalena, sy eerste opvatting en gevolgtrekking toe die graf leeg was, was nie dat Jesus opgestaan het uit die dood nie, sy vra die tuinier waar het hulle hom neergelê. Ons weet die disippels het dit aanvanklik nie geglo dat hy uit die dood uit opgestaan nie, maar dan lees ons uiteindelik in Johannes 20 vers 8, Petrus hardloop na die graf toe, maar daar is 'n bietjie 'n jonger disipel, sy naam is Johannes, hy is vinniger as Petrus en hy kom eerste by die graf aan. Toe hy by die graf kom, toe gaan staan hy stil, hy gaan nie in nie, maar toe Petrus daar inkom soos hy is, toe bars hy die graf binnenkant en hy sien iets daar lê. Hy sien wat? Hy sien doeke daar lê. En toe Johannes inkom, lees ons in Johannes 20 vers 8, toe hy die doeke sien, toe hy sien, toe het hy geglo. Jy sien, want wat dief steel 'n liggaam sonder die doeke? As Jesus se liggaam gesteel is, beteken dit in die eerste plek, die wagte moes ontwyk word, die sement moes afgekap word, die groot klip moes weggesteek word, die harde doeke van die bloed wat hard geword het, moes afgebreek of af of oopgemaak word, dan moes die bloed, die liggaam van die Here Jesus uitgedra word, en alles net so gelos word. Dis nie 'n nagtelike operasie nie, my broeders en susters, onder kerslig. En dan om te beweer dat die disippels dit gedoen het, hierdie mense wat weggehardloop het, toe die kruisiging plaasgevind het, het hulle weggehardloop. Petrus verloon die Here Jesus voor 'n diensmeisie. As u die regstelsel van daardie tyd ken, dan sal u weet, 'n vrou mag nie as 'n getuie in 'n hof opgetree het nie. Hulle het glad nie hulle getuienis aanvaar nie. Nou nog nie net 'n vrou nie, maar 'n diensmeisie wat aan Petrus niks kon doen nie. Al het daardie meisie, daardie diensknegmeisie later teen Paulus getuig, sou niemand die getuienis aanvaar het nie. Dit wil sê, Petrus was bang om hom te identifiseer met Jesus voor iemand wat hom niks kan nie. En nou probeer mense sê, hier dieselfde disippels het nou die manne moed gehad om 'n liggaam te gaan steel en 4 soldate te bedrieg en te mislei en om die bos te lei en binne te kom. Dis intellektueel onverantwoordelik om so iets te glo. Jy sien, hierdie disippels het nie sy liggaam gesteel nie, hulle was vas oortuig dat Jesus uit die dood uit opgestaan het. Nou sê baie mense, hierdie disippels het hulle lewe gegee vir wat hulle inglo, maar dit beteken absoluut niks nie. Want daar's baie mense vandag nog wat hulle lewe gee soos die moslems. Hulle vlieg in geboue vas. Hulle gee hulle lewe vir wat hulle glo. So die feit dat die disippels hulle lewe gegee het vir die opstanding beteken niks nie. Want mense sterf vandag nog vir wat hulle inglo. Dit is so. Mense sterf vandag nog vir wat hulle inglo, maar niemand sterf vir wat hulle weet 'n leuen is nie. Niemand sterf. Hierdie disippels sal nie sterf eer 'n leuen is. Hulle het hierdie liggaam gesteel en dan later is hulle bereid om gemartel te word vir 'n leuen. Dit maak nie sin nie. Die laaste wat ek vir u wil noem, is die teks sê, en dat hy begrawe is, en dat hy op die derde dag opgewek is volgens die skrifte. Jesus se opstanding, my broeders en susters, is die enigste logiese konklusie vir die verruklike ontstaan van die kerk. Geen ander redenasie kan antwoorde gee vir die dinamiese, onstuitbare, lewenskragtige groei van die Nuwe Testamentiese kerk nie. Daar is geen ander antwoord nie. Ons sien dit in die merkwaardige getuies van die ooggetuies. Die getuies wat hulle gelewer het. Daar was nie kameras nie. Daar was nie slimfone waarmee hulle gou Jesus kon afneem as 'n bewys nie. Die enigste manier was om as ooggetuies op te tree en selfs te ly en gemartel te word en selfs te sterf. Ons het hom lewendig gesien. In Handelinge 4 vers 2 tot 3 lees ons iets van wat hulle gedoen het en wat aan hulle gedoen is. Baie ontevrede.
dat hulle die volk leer en in Jesus die opstanding uit die dode verkondig, en hulle het die hande aan hulle geslaan, en hulle in die gevangenis gesit, tot die volgende morgen toe, want dit was al aand. Nou lees ons verder in Handelinge 4, vers 18 tot 20, en toe hulle hul geroep het, en hulle bevel gegee het, om in die geheel nie in die naam van Jesus te spreek of te leer nie, toe antwoord Petrus en Johannes en sê vir hulle, of dit reg is voor God om julle meer gehoorsaam te wees as God, moet julle self beslis. Want vir ons is dit onmoontlik om nie te spreek oor wat ons gesien en gehoor het nie. Hulle kan nie daaroor stil bly nie, net in die volgende hoofstuk, alhoewel hulle nou in die gevangenis gewerp is, alhoewel hulle geslaan word met stokke. Lees ons in Handelinge 5, vers 40 tot 42, en hulle het na hom geluister, en nadat hulle die apostels ingeroep het, het hulle hulle laat staan en bevel gegee om nie in die naam van Jesus te spreek nie, en hulle laat gaan. Hulle het toe van die raad af weggegaan, blij dat hulle waardig geag was om in sy naam oneer te lei, en hulle het nie opgehou om elke dag in die tempel en van huis tot huis te leer nie, en die evangelie te verkondig dat Jesus die Christus is. Kan u sien, my broeders en sisters, hier die getuienis, kon nie stil bly oor dit wat hulle gesien het nie. Dink daaraan, iemand uit die dood uit jou, verskyn nie net aan jou nie, maar verskyn hier aan die gemeente, kom staan hier voor ons. Dis onmoontlik om stil te bly daaroor. Hulle kon hulle nie beteel nie, al is hulle geslaan met stokke, al is hulle in die gevangenis gewerp, hulle kon nie stil bly oor wat hulle gesien het nie. Uiteindelik het hier die disippels en apostels en die aan wie Jesus verskyn het, gesterf vir hier die getuienis. Petrus, leer die geskiedskrywers en die vroeg christelike dokumentatie van die kerkvaders en briewewisseling, Petrus is onderste bo gekruisig. Andreas sy boetie is gekruisig. Jakobus die seun van Zebedeus is met een swaard vermoor. Filippus is gekruisig. Bartolomeus is gekruisig. Thomas is met een spies deurboor, Matthias is deur een swaard doodgemaak, Jakobus die seun van Alfeus is gekruisig, Thaddeus is met pyle doodgeskiet, Simon die Zeloot is gekruisig. Dis een merkwaardige getuienis. Mense sterf nie vir 'n leuen wat hulle opgemaak het nie. Hulle weet, hulle het hom gesien, al word hulle doodgemaak daarvoor. En toch, het die skakel nêrens gebreek nie. Jy weet mos, die polisie speel bad cop en good cop met 'n misdadiger. Sit die een hier en die ander een daar, dan speel hulle nou die twee teenoor mekaar af. Luister my broeders en sisters, die skakel het nêrens gebreek nie. Nêrens het een van hierdie ouens op 'n punt gekom om te sê, terwyl hulle miskien van hulle in stukke gesaag het, sy hande deur spykers deurboor het, miskien met pyle geskiet het, wat hulle gesê het, okay, stop! Stop maar, dit was net een leuen, dit was net een grapje nie. Nee, hulle het tot die dood toe vasgehou aan hierdie waarheid. Ons het hom gesien. Nou is daar sommige mense wat slim probeer wees, nou sê hulle ja, maar die feit dat sommige mense geglo het, Jesus leef nog, beteken niks, want daar's vandag nog mense wat glo Elvis Presley lewe. My vriende, en broeders en susters, sulke gekkigheid en dwaasheid, die twee kan nie met mekaar vergelyk word nie. Want die mense wat glo Elvis Presley lewe nog, het nie gesien hoe hy sy laaste asem uitblaas nie. Maar die mense wat glo dat Jesus uit die dood uit opgestaan het, is dieselfde mense wat gesien het hoe hy sy laaste asem uitblaas, aan 'n kruis uitgeroep het, in u hande gee ek my gees oor. Wat hom beleef het en hom gesien het, hoe hy gemartel is, hoe hy dood was. Hierdie mense, dieselfde mense, het later verkondig en gesê, hy het uit die dood uit opgestaan. Wat van die 500 mense wat tergelyke tyd dit getuig,
As jy 500 getuies in 'n hof net 15 minute moet gee, van maandag tot vrydag, van 9 tot 5, en jy moet hulle ondervra sonder tyd en sonder middagete, dan sal jy 3 weke lang 500 mense vir 15 minute elk moet ondervra. 'N merkwaardige getuies. Uiteindelik dink byvoorbeeld aan Paulus, wat 'n getuie was van Jesus se opstanding. Jy kan nie sê Paulus wou graag Jesus lewendig sien nie, want Paulus het die gemeente vervolg. Paulus wou hulle doodmaak. Jy kon nie sê Paulus wou graag Jesus gesien het nie. Maar uiteindelik het hy 3 keer bely dat hy Jesus gesien het. In Handelinge, en dan lees ek vir u Handelinge 26 vers 15, toe sê ek, wie is u Here? En hy sê, ek is Jesus wat jy vervolg. Paulus getuig dit 3 keer, selfs voor konings getuig hy dit. En as iemand vir hom sê, hy het nie Jesus gesien nie, dan het hy daaraan vasgehou onwrikbaar. Sy lewe het verander. In 2 Korintiërs 11 vers 24 en 27 lees ons van alles waardeur Paulus gegaan het. Jy kan nie vir Paulus sê hy het nie gesien wat hy gesien het nie. Want hy skryf wat hulle aan hom gedoen het om dit op 'n manier uit hom uit te ruk. 5 maal het ek van die Jode ontvang 40 houe op 1. 3 maal is ek met stokke geslaan, 1 maal is ek gestenig, 3 maal het ek skipbreek gelei, 'n nag en 'n dag het ek op die diep water deurgebring, dikwels op see in gevare van riviere, in gevare van rowers, in gevare van my volk, in gevare van die heidene, in gevare in die stad, in gevare in die woestyn, in gevare op die see, in gevare onder valse broeders, in arbeid en moeite, slapelose nagte, in honger en dors, dikwels sonder ete, in naaktheid. Waarom doen hy dit? Want hy het Jesus lewend gesien. Wat van die vrouens wat by die graf opgekom het, my broeders en susters, die ooggetuies, die vrouens wat daar opgedaag het, ek het dit nou vir u gesê, in die regsprosesse het 'n vrou geen getuienis reg gehad nie. Jy sal jou eie saak in die voet skiet as jy sê die eerste ooggetuies was vrouens. Dit sou geen gewig dra nie. Maar hoekom sê hierdie evangelieskrywers dat die eerste ooggetuies was vrouens? Want dit was so. As dit gefabriseer was, dan sou hulle nie gesê het vrouens is daar nie, want dit sou hulle eie saak in die voet skiet. 'N regter en wetgeleerde sê, hulle kyk na 'n getuienis, of daar selfverdoemende of selfinkriminerende getuienis is, om te weet of 'n getuie die waarheid praat of nie. Hierdie, dat die vrouens eerste by die graf opgedaag, as dit 'n gefabriseerde verhaal was, dan sou dit selfverdoemende getuienis wees. Sê eerder prominente mense het dit gesê, sê eerder aansienlikes het dit gesê. Maar broeders en susters, die merkwaardigste radikale verandering in lewens, ek het nou reeds vir u Paulus genoem, wie se lewe onherroepelik verander het, die een oomblik het hy gegaan om die kerk te vervolg, die ander oomblik het Jesus aan hom verskyn. Hy sê hier in 1 Korintiërs 5, dat hy is die ontydig geborene. Jesus het aan hom verskyn, sy lewenskoers het radikaal verander. Petrus, wat aanvanklik eers bang en bewerig was, op Pinksterdag staan hy op midde Jerusalem en verkondig, en 3000 mense kom tot bekering. Hierdie mense wat aanvanklik selfverheffend was, Jakobus wil aan die een kant en Johannes wil aan die ander kant van Jesus sit, hierdie mense gaan die wêreld in niks vir hulle self nie. Hulle verloon hulle self, hulle neem hulle kruis op en hulle volg Jesus. Hulle lewens het radikaal verander en iets het gebeur. Hulle het Jesus lewendig gesien. Die ateës en die ongelowige moet verantwoording doen vir hierdie merkwaardige getuienis, vir hierdie merkwaardige verandering in lewens. Maar die laaste, as bewys dat Jesus opgestaan het uit die dood, moet daar antwoorde gegee word vir die begin van die grootste beweging en organisme wat hierdie wêreld nog ooit gesien het. Ek noem die kerk nie 'n organisasie nie, maar 'n lewende organisme. Binne 2 maande het
duisende mense die ooggetuies geglo. En ook saam met hierdie boodskap, toe hulle Jesus se opstanding uit die dood verkondig het, het hierdie apostels en disippels dieselfde en meer tekens gedoen as Jesus toe hy op aarde is. Dat sommige se skaduwee het op mense geval en hulle het gesond geword. Merkwaardige tekens vir die ontstaan van die kerk, hierdie selfde mense, wat sê Jesus het uit die dood uit opgestaan, hulle preek en verkondig die opstanding uit die dode in die naam van Jesus, so het ons nou gelees in Handelinge 4. En dit het tot gevolg geraak, dat hierdie mense sien, maar kyk hierdie wonders wat gebeur, hulle verkondig Jesus het uit die dood uit opgestaan, en dat het deur sy krag is, hulle verkondig dat hulle om lewende gesien het, en Paulus skryf sommige van hulle lewe nog. Paulus skryf 1 Korintiërs 15, 53 na Christus, ons praat van 20 jaar nadat Jesus uit die dood uit opgestaan, gaan vra hulle, as julle nie vir Paulus glo nie, gaan vra hulle, hulle lewe nog, skryf Paulus. En uiteindelik is die oë van blindes geopen, die krepeles het geloop, merkwaardige tekens het samen het plaasgevind van genesing, en die kerk, die grootste organisme wat hierdie wêreld nog gesien het, is gebore. Vandag is daar meer as 1/3 van die wêreldpopulasie wat hulle met Christus identifiseer. Waar het dit alles begin? By mense wat getuig het, hulle het Jesus uit die dood uit opgestaan. As hulle vir ons foto's op hulle fone sou neem en video's, ons sou hulle dit kon doen, maar hulle kon nie. Die manier hoe hulle bewys het dat dit werklik is, hulle was bereid om te sterf vir hierdie boodskap. Wat van die eerste dag van die week aanbidding? Dit bewys dat hulle Jesus uit die dood uit opgesien staan het, hulle het hom lewendig gesien, die dag van die Here, die opstandingsdag, van daardie oomblik, dink hier aan dat orthodoxe Jode, konservatiewe mense bereid was, om hulle dag vaarwel te roep, en te sê, ons identifiseer ons nou met Christus, ons gaan nou ons rustdag op die eerste dag van die week hou, omdat Jesus op hierdie dag opgestaan het, en tot vandag toe, vier ons die opstanding, ons het dit nie by die Rooms-Katolieke gekry nie, ons het dit by die apostels gekry, en by die disippels wat op die eerste dag van die week by mekaar gekom het. Gaan lees jou kerkgeskiedenis, dan sal jy weet, dit was lank reeds 'n gebruik, nog lank voor die Rooms-Katolieke daar was. Dat hulle op die eerste dag van die week by mekaar gekom het, wat het hierdie omwenteling gebring? Dis mense wat sê, op hierdie dag het ons Jesus lewend gesien. Die vraag, wat elke mens vroeër of later in sy lewe moet antwoord, en by nadruk die ateës en die ongelowige, is het Jesus opgestaan uit die dood. As jy sê nee, dan moet jy antwoorde gee. Hoekom was die graf dan leeg? Sê jy, hy het maar net gehallusineer, hy het maar net sy bewussyn verloor, sy liggaam is gesteel, dan is jy intellektueel onverantwoordelik. Jy wat jou beroem op jou intellek en op jou verhewe kennis wat jou nie kan degradeer tot die vlak van geloofskennis nie en geloofsopenbaringe nie. Die vraag wat geantwoord moet word het, is Jesus lewend? Hierdie antwoord is ja, my broeders en susters. En as jy vanoggend weet, hy het uit die dood uit opgestaan, dan kan dit nie anders as om jou hele lewe onherroepelik te beïnvloed nie. Want dan beteken dit, hierdie Jesus, wat opgestaan het uit die dood, kom weer terug. Jy kan nou debatteer oor baie geloofsdingetjies. Het Jesus opgestaan uit die dood of nie? Johannes 11 vers 25, en daarmee sluit ek af. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. Mag die Here u seën, want Jesus het opgestaan uit die dood. Amen. Hemelse Vader,
Die werkelijkheid van die opstanding wat tot ons deerdring, skud ons fundamente. Dit het hier die wereldse fundament geskud. En die kerk is gebore. Mense wat uiteindelik hierdie boodskap oor die jare gedraaid, soos iemand gesê, die bloed van die martelare was die saad van die kerk, en die kerk het gegroei, en hier sit ons nou 2000 jaar later, Here, en ons weet, die koms is nabij. Soos u opgevaar het, so sal u ook weer terugkeer. Ek bid, Here, maak mense se oë oop, om die feite in die gesicht te staar. Hoe antwoord jy 'n leë graf? Die enigste logische antwoord is, die getuienis het die waarheid gepraat. Jesus het opgestaan uit die dood. Ek bid, Here, werk in iemand se hart. Dalk is hier iemand wat gered is, wat sê dat hulle lewe asof daar nie 'n opstanding uit die doodheid is nie. Hulle lewe gaan aan met hulle lewe in die werklikheid van Christus en sy wederkoms dring nie tot hulle deur nie. Dat u daar die lig in hulle hart sal inskyn deur u woord wat ook nou tot hulle gekom het. Miskien is daar 'n ongelowige wat sê, Here, ek sien u woord is die waarheid. En ek gee my totaal oor ook aan u. Ek bid dit in Jesus naam met danksegging. Amen.